Almagtige God, ewige hemelse Vader. U is die God wat was, U is die God wat is, U is die God wat tot in ewigheid daar sal wees. Dankie Here vir die voorreg om aan U te behoort. Dankie vir die seëninge wat ons het, om elke dag te kan leef uit U genade. Dat ons elke dag gevoed kan word en elke dag geklee kan word en dat ons 'n huis het om in te woon, omdat U dit vir ons skenk. Vanmôre wil ons kom om U te aanbid en U te prys vir al U goedheid, Heer. Maar wil U ook nou self die woord vir ons open, wil U in ons midde kom, en wil U deur hierdie woord tot ons spreek, op so 'n wyse, dat ons U sal hoor, dat die woorde van 'n mens goddelike woorde sal word, omdat U wegneem wat daarin skadelik is. Vergewe ons ook al ons oortredinge, om Jesus Christus ontwil. Amen. Broeders en susters, ons skriflesing vanmôre is uit Romeine hoofstuk 4, vanaf vers 1 tot en met vers 6, en dan weer vanaf vers 13 tot en met vers 25. En ek lees uit die 2020 vertaling. Wat sal ons dan sê, het Abraham ons stamvader na die liggaam verkry? As Abraham inderdaad op grond van sy dade regverdig verklaar is, het hy rede om hom daarop te beroem. Maar nie voor God nie. Want wat sê die skrif? Abraham het God geglo, en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken. Iemand wat werk, sy loon word nie as 'n guns gereken nie, maar as iets wat hom toekom. Iemand wat egter nie werk nie, maar glo in die een wat die goddelose regverdig verklaar, vir hom word sy geloof as regverdiging toegereken. So noem ook Dawid die mens geseënd vir wie God regverdiging toereken, sonder werke. Vanaf vers 13, die belofte dat hy die wêreld as erfdeel sou ontvang, het nie deur die wet na Abraham of sy nageslag gekom nie, maar deur die geregtigheid van die geloof. Immers as mense op grond van die wet erfgename is, het die geloof betekenisloos geword en het sy beloftes sy krag verloor. Dit is tog die wet wat die toorn meebring, maar waar daar geen wet is nie, is daar ook geen oortreding. Daarom die belofte op die geloof wat op die geloof berus, sodat dit volgens genade kon vasstaan vir Abraham sy hele nageslag. Nie net vir hulle nie wat op grond van die wet leef nie, maar ook vir hulle wat op grond van Abraham se geloof leef. Hy het ons almal se vader, soos daar geskryf staan. Hy is ons almal se vader, soos daar geskryf staan. Ek het jou vader, die vader van baie nasies gemaak. Dit was hy in die oë van God, in wie hy geglo het, wat die dooies lewend maak, en dit wat nog nie bestaan nie, tot bestaan roep. Hy teen alle verwagting in bly glo, hoop, en geglo dat hy die vader van baie nasies sou word. Soos gesê is, so sal jou nageslag wees. Sy geloof het nie verswak nie, al het hy besef dat sy eie liggaam reeds so te sê dood was. Hy was reeds 100 jaar oud. En dat Sara se moederskoot ook reeds dood was. Met die belofte van God in gedagte het hy nie in ongeloof verval en begin twyfel nie. Trouwens, hy het sterker geword in die geloof en het dit eerder aan God gegee en het eer aan God gegee. Hy was vas daarvan oortuig dat God dit wat hy beloof het ook kan doen. Daarom is dit vir hom as regverdiging gereken. Dat dit vir hom as regverdiging gereken is nie net ter wille van hom opgeskryf nie, maar ook ter wille van ons vir wie dit toegereken sal word.
ons wat glo in hom wat Jesus, ons Here uit die dood opgewek het. Hy is ter wille van ons oortredings oorgelewer, ter wille van ons regverdigmaking opgewek. Tot sover, gelukkig elkeen wat die woord van God hoor, dit ook in sy of haar lewe bewaar, en dan ook sy of haar lewe daarvolgens inrig. Broers en susters, ek wil nou vanmôre hierdie erediens begin, deur vir u voor te lees uit die Nederlandse geloofsbelijdenis, wat deel van is van ons kerk se lering, en wat ons baie keer vergeet, en wat ons baie keer nie eens van kennis neem nie. Nou, die Nederlandse geloofsbelijdenis is geskryf in 1561. Ek dink nie, daar is een vanmôre in die kerk wat toe al geleef het nie. Dit was in 'n tyd toe die Christene in Frankryk en in Spanje en in daardie gedeeltes erg vervolg is. Hulle is op brandstapels verbrand, hulle is op spykerbeddens vasgemaak, hulle is 'n apparaat vasgemaak wat hulle liggaam uitmekaar gerek het. En hierdie lyding van mense was daar om te poog om die Calviniste, die mense wat die leer van Calvin gevolg het, af te skrik en om die Romeinse kerk te bevorder. En daar is allerlei stories oor die Christene vertel. Stories wat vertel is om te maak asof die Christendom 'n bedreiging vir die wêreld is, en 'n bedreiging is vir wêreldvrede, en 'n bedreiging is vir die goeie gang van sake in Spanje. En daar is allerlei stories vertel. En dit het 'n Fransman met die naam van Lebret daartoe gebring om die Nederlandse geloofsbelijdenis te skryf. Hy het dit in 1561 geskryf, en 1562 is dit algemeen deur die protestantse kerke of die Calvinistiese kerke aanvaar as die leerstuk van die kerk. En dan kom ons by oor die geregtigheid van God. En dan skryf die Nederlandse geloofsbelijdenis so, hy sê, ons glo dat ons geluksaligheid geleë is in die vergifnis van ons sondes om Jesus Christus ontwil. En dat ons geregtigheid voor God daarin bestaan. Dit leer Dawid en Paulus ons deur te verklaar dat die mense geluksaligheid daarin bestaan dat God hom die geregtigheid buite die wetsonderhouding om toereken. Dieselfde apostel sê dat ons verniet, dit wil sê uit genade geregverdig is deur die verlossing wat in Jesus Christus is. Ons hou daarom hierdie grondslag altyd vas. Ons gee aan God al die eer, verneder ons voor hom, erken dat ons is wat ons is, en roem glad nie in onsself of in ons verdienste nie. Maar maak staat en steun op die gehoorsaamheid van die gekruisigde Christus alleen. Hierdie gehoorsaamheid is ons eie as ons in hom glo. Dit is ook genoegsaam om al ons ongeregtighede te bedek en die gewete van vrees, verbuistering en skrik te bevry en om ons vrymoedigheid te gee om na God toe te gaan. Terwyl ons nie handel soos ons eerste vader Adam, wat al bewend probeer het om homself met vyeblare te bedek nie, waarlik as ons voor God moes verskyn, terwyl ons in watter geringe mate ook al op onsself of op enige ander skepsel sou staat maak, sou ons helaas verteer moet word. En daarom moet elkeen saam met Dawid sê, moet tog nie 'n regsaak teen my begin nie, want niemand wat leef is voor God onskuldig nie. Broers en susters,
Ek dink dit is goed dat 'n mens 'n slag na ons leerstukke van die kerk gaan kyk. Dat ons terugkom, ek wil sê by die wortels waaruit ons ontstaan het. Beleef nou die lydenstyd. Lydenstyd, wil ek amper sê, is in 'n sekere sin die hoogtepunt. Lydenstyd vat ons terug na die gebeurtenisse rondom die sterwe van Jesus Christus. En nou kan 'n mens op baie maniere na die sterwe van Christus kyk vanmôre. Ons kan na die sterwe van Christus kyk, soos wat die fliek oor Jesus Christus, die lyding van Christus, dit uitbeeld, wat daar die wreedheid uitgebeeld word, en dat 'n mens eintlik met soveel hartseer gevul word, dat 'n mens eintlik met soveel, ek wil amper sê, deernis gevul word oor die lyding van Christus. Die fliek se naam is The Passion of the Christ. Ek dink die meeste van u het dit dalk gesien. Maar die tragiese van Passion of the Christ is dat Passion of the Christ fokus al die aandag op die fisiese lyding van Christus. Want Passion of the Christ kom nooit uit by die opstanding en met die oorwinning van Christus oor die graf nie. En so kan ons vanmôre ook nadink oor die lyding van Christus en ons kan sê, maar dit was daarom 'n verskriklike lyding wat hy deurgegaan het. Of ons kan bloot histories kyk na die lyding van Christus. Met ander woorde, dit is so 'n stukkie geskiedenis wat ek ken. Iewers so 2000 jaar terug was daar 'n persoon wat op die aarde was met die naam van Jesus Christus. En hy is die Goeie Vrydag is hy gekruisig. Ek dink as jy vir baie mense op straat sou vra vanmôre, wat beteken Goeie Vrydag, dan sou hulle vir jou min of meer hierdie antwoord gee. Dat Jesus Christus is daar die dag gekruisig en begrawe. Maar weet jy, as mens bloot histories daarna kyk, dan beteken dit vir ons wat vanmôre hier sit, niks. En daarom het myns insiens Paulus dit baie goed hier saamgevat in Romeine 4. En ek wil nou kom by die teks in Romeine 4 waaroor ek eintlik vanmôre wil preek. En dit is die 3de vers van Romeine 4. Want wat sê die skrif? Abraham het God geglo en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken. Abraham het God geglo en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken. Broeders en susters, kom ons kyk eers na die woord wat hier gebruik word, regverdiging. Abraham het in God geglo en dit is vir hom as regverdiging gereken. En as ons nou so teruggaan na die Bybelse tyd toe, na hierdie Romeinebrief toe, wat daar was, en daar het baie mense van Rome in daardie stad gewoon, en dis 'n klein klompie van daai Romeine het Christene geword. En dan was daar 'n hele klomp Jode in daardie stad. Dan het die woord geregtigheid vir hulle 'n bepaalde wettiese betekenis gehad. Die betekenis gehad dat as jy voor 'n regter kom staan het en 'n regter het, jy's aangekla voor 'n regter, dan het jy regverdiging ontvang van die regter, wanneer daardie regter jou saak in jou guns beslis het. Jy was aangekla van moord.
En die regter het na al die getuienis geluister. En hy het op die ouend vir jou gesê, maar jy's onskuldig. Die reg is aan jou kant. Jy het geregtigheid ontvang. Of jy's gevonnis tot een of ander straf, in die tyd van die Bybel was daar nie eintlik tronkstraf nie. Tronk was 'n plek waar jy aangehou is totdat jy jou straf kon ontvang. Maar meestal was die straf of doodstraf, of soveel houe met 'n gesel, soveel houe met 'n sweep, of soveel keer met stokke geslaan, of om met klippe doodgegooi te word. Wanneer jy daardie straf ontvang het, dan het volgens hulle geregtigheid gebeur. Jy het gekry wat jy verdien. En weet jy, broeders en susters, ek dink baie keer werk ons koppe ook so. Want ons dink baie keer, en baie keer hoor jy mense sê, ek is nou maar eendag as 'n sondaar, en ek sal eendag dalk gaan brand vir hierdie sonde. Maar dis hoe ek is. Paulus kom, en hy sê, wat is die geregtigheid van God? Dan kom hy en hy sê, as ons oor God se geregtigheid dink, dan moet ons aan Abraham dink. En hy gebruik Abraham as die voorbeeld van hoe God die reg toepas, hoe God se reg werk. Hy sê, Abraham het in God se beloftes geglo, Abraham het in God geglo, Abraham het God geglo. En dit is hom tot geregtigheid gereken. En nou kom ons kyk 'n bietjie, wat het Abraham geglo? God het by Abraham gekom, toe was Abraham al in die 70 jaar oud. Ek het reg onthou, 77 jaar oud. Toe sê God vir Abraham, ek sal jou die vader maak van baie nasies. En koninkryke sal uit jou na vore kom. Broers en susters, dink nou 'n bietjie mooi daaroor. Dink 'n bietjie oor hierdie belofte van God, want dit is die punt wat Abraham hier, wat Paulus hier wil maak. Abraham het geen rede gehad om God te glo nie. Na die liggaam, fisies, was Abraham nie meer in staat om 'n kind te verwek nie. En Sara nog minder. Maar omdat God dit aan Abraham beloof, hou God aan daardie belofte vas. En hierdie belofte maak dit dat Abraham kon nie op homself staat maak om hierdie belofte waar te maak nie. Abraham kon nie op homself of op Sara staat maak dat hierdie belofte in vervulling sou gaan. Hy kon maar alleen God glo. Ja, Abraham probeer op 'n manier self iets daaraan doen en dit misluk as hy met Hagar 'n kind verwek. Maar die verbondsvolk kon nie ontstaan uit Abraham uit nie. En nou lees ons hierso dat Paulus sê hy was 100 jaar oud, die Genesis sê hy was 99 jaar oud, baie dieselfde, toe hierdie belofte waar geword het. Met ander woorde, vir 27, 28 jaar gebeur daar in die lewe van Abraham niks wat vir hom 'n teken word dat God dit gaan waarmaak. Maar hy hou vas aan daardie belofte, God sal dit waarmaak, want God het dit aan my beloof. En Paulus kom nou en hy sê, uiteindelik, na al daardie jare, het God hierdie geloof van Abraham hierdie geloof wat teen hoop in daar was, waargemaak en het hy vir Abraham dit tot geregtigheid gereken. God se geregtigheid
werk nie volgens verdienste nie. En dit is die hele betoog wat Paulus hier in ek wil amper sê in die hele Romeinebrief het. Dat God se geregtigheid werk nie op verdienste nie. Maar dit lê daarin dat jy jou hoop vestig op die beloftes van God. Dat jy alles van God verwag. Op grond van dit wat God ons beloof. My broeders en susters, dit beteken dan ontsettend baie vir ons. Paulus skryf hierdie Romeinebrief juis om weg te kom van die werke van die wet af, om 'n wettiese geloof te maak. Maar om 'n geloof uit te bring wat uit genade praat. En as toe die groot kerkhervormer Martin Luther die Romeinebrief begin lees, wat Martin Luther besef het, maar die Romeinse kerk is op die verkeerde pad. Want hulle wil genade, hulle wil vrywing van sondes wil hulle verkondig deur die aflaat, deur die betaling van jou sondes. En daar was 'n klomp rituele wat jy moes doen. Dan sal jy in die hemel kom. En hierdie hoofstuk verder in die tyd wat ons gelees het, is dat ook so dat die Jode ook maar eintlik in 'n groot mate so geredeneer het. Vir die Jode was die wet daar, as jy nou die wette kan nakom, al die wette, nie net die 10 gebooie, maar ook die wette van Levitikus en van Deuteronomium en van Numeri. As jy daai wette nakom, dan leef jy rein voor God en dan kan jou gewete skoon wees. Daardie wette het onder andere ingesluit sulke wette soos wat se klere mag jy dra, wat se kos mag jy eet. Hoe ver mag jy loop op die Sabbatdag? Want jy mag nie enige taak verrig nie. En dan het hulle dit nog verder gaan opsplit en sê, as jy dalk 'n stoel sleep en dan moet jy weet dat grondvloere gaan, dan trek daai stoele voor in die grond en dan kan dit lyk asof jy ploeg. So jy moet dit nie doen nie. Nou kan jy self dink, hierdie wette, hoe swaar het hierdie wette op mense gerus? Want jy moet altyd net pas op, want daar's 'n wet wat jy gaan oortree. Paulus kom en hy sê, maar as ons voor die regterstoel van God sou verskyn, as dit maar so kan uitdruk, dan word ons nie geoordeel op wat ons gedoen het nie, of wie ons was, of wat ons was nie. Maar het ons Jesus Christus aanvaar, as die een wat vir ons sondes gesterf het. Dat hy ons straf in ons plek gedra het. Dat dit eintlik ek moes wees wat aan daardie kruis gekruisig moes word. Dat dit eintlik ek moes wees wat al daardie lyding moes verdra. Maar Jesus kom en hy doen dit in my plek. En al wat hy nou van my vra is, hou vas aan hierdie belofte, dat Jesus Christus het vir my sondes gesterf. Natuurlik het dit 'n verdere implikasie, dat hierdie sterwe was nie net 'n strafdra in my plek nie, maar was ook om die sonde in die lewe van sonde te oorwin. En daarom kan Paulus ook in Romeine 6 dan sê, sal ons nou in die sonde bly lê dat die genade meer kan word. Met ander woorde, gaan dit nou daarom dat hoe meer sonde ek doen, hoe meer genade het ek nodig om gered te word. Dan sê Paulus nee. Ons moet weet dat ons ook saam met Christus gesterf het. En saam met hom opgewek is. Dat hy die Heilige Gees gestuur het om my te kom nuut maak. Om my van die mag van die sonde te bevry, sodat ek vry is om God in waarheid te dien. Omdat ek vry is om God te dien met my hele hart, en met my hele siel, en met al my kragte. Die sterwe van Christus beteken ook die sterwe van die ou mens wat ek was. Broeders en susters, en dit skep hoop by ons. Genade en geloof kan ons nie losmaak van mekaar. Ons leef uit die genade van God. En ons bestaan deur die genade van God. En ons kan hoop op God. En ons kan in moeilike tye hoop op God. Omdat God ons in genade wil aansien.
En weet jy, as jy so oor hierdie goed begin dink, dan trek hierdie gedeelte 'n streep deur baie dinge wat mense vandag glo in die wêreld. Dit begin 'n streep trek deur al die verdienstes wat mense het. Verdienstes soos wat baie kerke verkondig, dat jy moet groot gedoop wees. Of dat jy moet in tale kan spreek. Of jy moet 'n datum iewers hê waar jy Christus ontdek het. Vir baie mense is dit so dat dit so gebeur. Maar dis nie 'n noodwendigheid nie. Baie mense het oor 'n tyd lank in die geloof groot geword. Maar al hierdie goedes wat ek kan opnoem, dra nie by tot my redding. Een ding wat my salig maak. Een ding wat my regverdig maak voor God. Dis die feit dat Jesus Christus vir my sonde gesterf het. Professor Ben Engelbreg het altyd vir ons in klas gesê, as ons sê ons glo in Jesus Christus en hy red ons, die oomblik wat ons 'n plus daarby sit, dan kanselleer ons die genade. Want genade sê juis dat jy geen verdienste gehad. En dit is wat hierdie beeld van Abraham so mooi na vore bring. Dat Abraham kon nie, daar was in Abraham geen kans dat hy hierdie belofte kon waarmaak. Maar hy ontvang dit uit genade uit die hand van Jesus Christus. En dan gaan Paulus verder en hy sê, maar wat hou hierdie belofte alles nog in? God het vir Abraham gesê, ek sal jou die vader van baie nasies maak en koning sal uit jou na vore kom. En Paulus wil daarmee uitkom by die punt, dat God het daardie belofte van Abraham so waar gemaak, dat almal wat glo in die wêreld, ongeag wie hulle is of wat hulle is en van watter nasie hulle is, Jode en Grieke, heidene en mense wat uit die heidendom uitkom en mense wat uit die Jodendom uitkom, almal word deur dieselfde genade gered voor God as hulle glo. Daardie geloof is hierdie eenvoudige ding. Jesus Christus het vir my sondes gesterf. Al wat ons hoef te weet. En weet jy, broeders en susters, mens hierdie ding van Abraham eintlik verder vat, dan was dit in die tyd van Abraham 'n baie groot probleem as jy nie kinders gehad het. Want 'n nageslag was alles waaroor dit gegaan het. En as jy nie 'n nageslag kon verwek nie, dan het God eintlik jou naam in die wêreld vernietig. Want jou naam kon nie verder gaan, daar was nie kinders om dit verder te dra. God kom en hy gee vir Abraham nie net 'n nageslag in die vorm van Isak nie. Paulus kom en sê, al die nasies van die wêreld, almal wat glo, die menigte wat glo, is almal die nageslag van Abraham geword in die geloof. God se seëninge was uitermate groot aan Abraham. Hy het nie net die land in besit geneem wat God hom gegee het nie. Sy nageslag het die wêreld ontvang. Broeders en susters, wanneer ons nou Paasfees vier, wanneer ons hierdie lydenstyd herdenk, kom ons dink aan die lyding van Jesus Christus, in die sin, dat wat het hy gelei om my God se kind te maak? Om my so God se kind te maak, my so vry te spreek, dat ek wat nog in hierdie wêreld leef, en wat God wil nuut maak, en wat God in die geloof wil nuut maak, dat ek ophou sonde doen. Dat ek wat so gered is, kan val in hierdie wêreld.
En as ek val, dan val ek nie uit die genade van God uit. Iemand het dit eens so uitgedruk, hy sê, ek kan omval in die hand van God. Maar dit is onmoontlik om uit die hand van God te val. God hou my so vas, dat ek kan nie uit die hand van God val. Dis wat die Nuwe Testament vir ons bring. Dat die Jode ewe voldaan volgens die wette van hulle tyd daar 'n vrou voor Jesus bring, sê hierdie vrou het ons op heterdaad betrap met oorspel. En die wette van God, of die wette van Moses sê, so 'n vrou moet met klippe doodgegooi word. Dan sê Christus vir haar, ek veroordeel jou nie. Gaan heen en sondig nie weer. Maar hy sê ook vir haar die skare, dat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. Dan vir die moordenaar aan die kruis sê, jy sal vandag saam met my in die paradys wees. Die evangelie is 'n evangelie van genade. Die blye boodskap lê, want evangelie beteken blye boodskap. Die blye boodskap lê daarin dat ek uit genade gered word. Maar broeders en susters, hierdie genade bring ook 'n verantwoordelikheid. Bring ook 'n verantwoordelikheid wanneer ek met my gesin alleen is, wanneer ek en my vrou alleen is. En ons sondig teenoor mekaar. Dat ons mekaar met soveel liefde sal vergeef, soos wat God ons vergeef. Dat ek my medebroer en suster met soveel liefde sal vergeef, as wat God my vergeef. Dat ek my kind sal vergeef, my ouers sal vergeef, vir dit wat hulle aan my gedoen het. Daardie een wat groot dinge aan my gedoen het, groot verkeerdhede aan my gedoen het, sal vergewe. En nou is dit ook waar, broeders en susters, dat vergifnis is nie soos 'n knoppie wat ek kan aan en afsit nie. Vergifnis vat baie keer tyd. Dit vat baie keer 'n ding wat ek moet deurwerk. Maar solank ek aan oortredinge vashou wat teen my gedoen is, gaan ek nooit by die punt kom om te vergewe nie. Christus se genade sê dat ek ook in die wêreld sal ingaan met daardie selfde genade. En dat ek met daardie selfde genade ook ander mense hulle skuld, hulle oortredinge sal vergewe. En broeders en susters, as mense nou mooi dink oor die wêreld waarin ons vandag leef. Hierdie wêreld met oorlog, hierdie wêreld met geweld. Hierdie wêreld waarin daar soveel lyding is. Broeders en susters, solank ons aan die wrok wat ons het en aan die woede vaskleef, kan ons nie gesond word. Want woede en haat kan word soos die kanker van die siel. Dit maak jou leeg van binne. Dit maak jou moeg. Dit laat jou die sin en betekenis van die lewe verloor. Dit laat jou die vreugde van die lewe verloor. Kyk 'n bietjie na mense wat altyd kla en wat altyd murmureer oor wat om ons aangaan. Hulle lewe word donker en moeisaam. Daarom het Christus na hierdie wêreld toe gekom en sy gesond maak van hierdie wêreld. Daarin gelê en sê, ek sal julle sondes wegneem. Maar dan gaan hy en hy sê vir ons ook, hy sê dit vir ons dalk op die mooiste in die gebed, die Onse Vader, vergewe ons sondes, soos ons ook ander se sondes vergewe. Vergifnis wat ons ontvang van God, vra ook dat ons vergifnis sal uitleef. Amen.
Kom laat ons saam dank. Here, ons barmhartige God en troue Vader in die hemel, dankie Here dat ons u genade ontvang het. Dankie dat u genade elke dag nuut vir ons daar is. En wanneer ons dalk ook by 'n punt kan kom in ons lewe dat ons dink dit is onmoontlik om genade van God te ontvang, kan ons vasklou aan u liefde. Kan ons bly vashou aan die belofte wat u vir ons in Jesus Christus gemaak het, dat u ons wil red. Troue Vader, dankie dat ons ook die genade van die gebed ontvang het waarmee ons met u kan kommunikeer. Dankie dat u woord vir ons verseker dat waar 2 en 3 in u naam vergader, wil u self teenwoordig wees. Wil u luister na ons. Hoor dan ook nou as ons vir ander bid. Ons bid vir soveel mense wat hierdie vreugde en hierdie genade nie ken nie. Mense in hierdie wêreld. Ons bid Here vir soveel mense vir wie hierdie genade verduister is omdat hulle so siek is dat hulle nie meer 'n God van genade kan raak sien in hulle siekte nie. Mense wat sterwend is, mense wat terminaal is. Ons bid vir soveel verwoeste huisgesinne in hierdie wêreld. Dat u in u liefde hulle sal nuut maak. Troue Vader, soveel keer verwoes ons die lewe van mense omdat ons wetties wil wees. Omdat ons wil sê, daardie een het dit en dit gedoen en dit is verkeerd. En dan wil ons selfs die tekste uit die Ou Testament aanhaal om dit te bevestig. Vergewe ons dit. En maak ons nie, Here, dat ons kan lewe soos nuwe mense wat u wil aanbid. Om Jesus Christus ontvul. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly nou by en met u almal. Amen.